Goedemorgen graad 11, geschiedenis les 8 vandaag. Eerstens, in hierdie les gaan ons kyk na jou huiswerk uit die vorige les, en dan gaan ons kyk na hoe is Afrikaner nationalisme verder uitgebrei. Nou, die huiswerk was gewees, maak een lys van die verskillende ekonomiese, kulturele en sociale strukture wat deur die GNP, of dan nou die gesuiverde nationale partij, gebruik is, om Afrikaner nationalisme daar te stel. Nou, heel eerstens gaan ons kyk na Afrikaanse taalbewegings. Nou, in die 19e eeuw, met ander woorde die 1800s, was daar nie een Afrikaner taal nie. Om Afrikaner taal te ontwikkel, is die taalbeweging gestig. Nou, een baie belangrike doel hiervan was om een enkele kulturele en nationale identiteit te skep. Nou, dit was ten doel gestel om alle Afrikaners te verenig. En dan nou die eerste Afrikaanse taalbeweging het geskied vanaf 1875 tot 1900, dan oor plus minus 25 jaar. Nou, die ontstaan daarvan was die stichting van die Genootskap van Regte Afrikaners, of die GRA in die Parel in 1875. Ons het in die vorige les ook daaraan geraak. Die term Afrikaner het begin om een enger associatie met wit Afrikaans taliges te verkry, alhoewel mense van verskillende rasse of etnisiteit dit gepraat het. Die Afrikaans het toen ook later gesien geword of gesien gewees as die taal van die onderdrukker, alhoewel baie bruin mense vandag nog in die Kaap dit ook praat, nie net in die Kaap nie, seker reg oor Suid-Afrika. Die eerste Afrikaanse taalbeweging het nie wye trefkrag gehad nie, en dit was beperk tot die Parel en omstreke, met slegs een mondstuk, die Patriot, wat dan ook die eerste Afrikaanse koerant was. En aan die einde van die 19e eeuw het dit begin kwyn, en die Afrikaanse beweging sou eers weer na die Suid-Afrikaanse oorlog momentum kry. Die tweede taalbeweging, wat vanaf 1900 tot 1930 plaasgevind het, na die vrede van vereniging, is nou die contract wat geteken is na die beëindiging van die Anglo-Boereoorlog, het die Suid-Afrikaanse Unie tot stand gekom. Nou, Lord Milner het 'n onderneming aan die boere gegee dat Nederlands as amptelike taal gehandhaaf sou word, maar hy het nie by sy woord gehou nie. Die regering het met 'n beleid van verengelsing begin. Nou, hierdie verengelsingsproses het ingesluit dat alle staatscommunikatie, skole, kerke, amptelike korrespondentie, alles in Engels plaasgevind het. En nou hierna is die stryd hervat om Afrikaans as amptelike taal te vestig en is meer beperk tot die Kaapkolonie soos tydens die eerste taalbeweging nie. Nou, ouers en onderwysers het die steen van Nederland gekry en dit het gelei daartoe dat privaat skole opgerig is en 'n leerplan kon op Christelike Afrikaner nationalisme fokus. Die Unie van Suid-Afrika van 1910 het ook gehelp die vestiging van Afrikaans as alternatiewe geskrewe medium. Nou, daarna kyk ons ook na die erkenning van Afrikaans. In 1925 is daar 'n wet in die parlement ingestel dat Afrikaans amptelike status verkry het. In 1933 word die Bybel ook in Afrikaans vertaal. En Afrikaans het vinnig as 'n literêre medium en medium van wetenskap en tegnologie ontwikkel. En daar is ook 4 Afrikaanse universiteite gevestig. Die taalbeweging is gekombineer met die herskryf van die geskiedenis, wat in terme van die stryd van die Afrikaner gesien is, op soek na sy ware identiteit in 'n vyandige wêreld van swart mense en Britte. Die geskiedenis van Suid-Afrika, soos wat ons het nou ken, van die koms van Jan van Riebeeck na die Kaap, tot die Groot Trek, die Anglo-Boereoorlog, is alles herskryf, om vir ons dit meer uit 'n Afrikaner oogpunt te wys, nie so seer uit die oogpunt van die Britte en die ander inheemse Suid-Afrikaanse stamme nie.
Dan is die Afrikaanse Broederbond ook gestig. Of die Jong Zuid-Afrika, of dan die Jong Zuid-Afrika. Dit is in 1918 gevormd deur 'n groepie Afrikaner intellektuele. Het was toegewy aan die bevordering van Afrikaner belange. En in 1919 word dit herdoop na die Afrikaner Broederbond. Nou, eerstens was dit 'n geheime organisasie van noukeurige gekose Afrikaner mans en hulle doel was om Afrikaner nationalisme in Suid-Afrika te bevorder en om dan beheer oor die Suid-Afrikaanse regering te kry. Nou, hulle doelwitte was 'n verenigde Afrikaner volk wat geskoei was op 'n konservatiewe puriteinse geloof en om Afrikaans as taal te ontwikkel en te bevorder, ook om Afrikaner werkers van die sosialistiese vakbonde weg te hou en om Afrikaner ondernemings te bevorder, om sodoende die ekonomie te bevorder en dan mense se steun te wen vir hulle doel. Nou, die Broederbond het in die 1930s vinnig gegroei. Hulle het 'n eksklusiewe Afrikaner nationalistiese ideologie ontwikkel wat ontloklik sou gewees het vir die belange van alle Afrikaners. Onthou, nationalisme, hierdie gevoel van saamwees, so hulle wou almal betrek het by hulle doel. En dit is ontwerp om ontloklik te wees vir die sakelei, onder andere professionele mense, boere, werkers, wat op enige manier deur die toenmalige politieke stelsel onder Smuts uitgebuit of uitgesluit is. En byna elke Afrikaans sprekende leier het 'n lid geword van hierdie Afrikaner Broederbond. En dit het elke geleentheid gebruik om denke en beleidsrigtings te beïnvloed. Hulle het ook die Federasie van Afrikaanse Kultuurverenigings gestig, beter bekend vir jou seker vandag as die FAK. Nou, dit het verskillende kultuurinstellings naast bestaande instellings daar gevestig. Die Engelse Boy Scouts het hulle die voortrekkers gemaak, die Rooikruis het bekend gestaan as die Noodhulp Liga en die National Union of South African Students het die Afrikaner Studentebond geword. Bykans elke aspek van die sosiale lewe het 'n aparte Afrikaner kultuurorganisasie gehad. Nou, die Federasie van Afrikaanse Kultuurvereniging, of dan nou die FAK, het verseker dat die Afrikaner nationalistiese ideologie en die vestiging van 'n duidelike Afrikaner identiteit op elke vlak van die samelewing gekoester en aangemoedig sou word. Nou, kom ons gaan kyk dan nou, hoe is Afrikaner nationalisme verder uitgebrei? Eerstens, deur regstellende aksie in die 1920s en die 1930s in die regering, net soos wat ons regstellende aksie vandag ken in Suid-Afrika, waar swart mense bevoordeel word deur BBE en sovoorts, het Barry Hertzog in die 1930s gesorg dat Afrikaans sprekende mense bevoordeel is. Nou, dit begin met regstellende aksie gebruik vir die opheffing van die armste wit mense. Daar is in die staatsdiens en staatsbeheerde Suid-Afrikaanse spoorweë, yster- en staalkorporasies of Eskor, is daar poste geskep spesifiek vir wit Afrikaans sprekende mans. Die Elektrisiteitsvoorsieningskommissie of EFKOM, of vir jou beter bekend vandag as Eskom, aanvaar rasgegronde indiensnemingsbeleide. Hulle het ontslaag geraak van wit of van eerder van swart en bruin werkers en wit mense in hulle plekke aangestel. En teen 1942 het byna 10% Afrikaans sprekende mans vir die spoorweë gewerk. Dan nou die Christen Nasionale Vakbonde. Arm, wit spoorweg en mynwerkers het by hierdie vakbonde aangesluit en dit het aanklank gevind met werkers se belange. Dit het werk gewers se pogings om goedkoper swart werkers aan te stel en om oor die inkomste met swart vakbonde te sluit teengestaan en dit het die gevoelens van die vakbonde ook ingesluit. Dit het die konservatiewe godsdienst van die onlangs verstedelikte Afrikaners weerspieël
en dit het fascistische anti-swart, anti-joodse sentimente gedra. Dan is daar ook volkskapitalisme ingestel. Die Broederbond het nie anti-kapitalistische, maar hulle was gekant teen die buitenlandse kapitaal. Dit is ook bijeengebring deur Afrikaner sakelei. Dit het 'n beroep op Afrikaner werkers gedoen om Afrikaner banke te red, by Afrikaner winkels te koop en versekerings by Afrikaner versekeringsmaatskappye uit te neem. In 1939 is daar ook die Afrikaner Volkskongres gehou, waar die nuwe Afrikaner ekonomiese beweging die vernietiging van die Afrikaner nasie deur die aanpassing by 'n vreemde kapitalistiese stelsel sou duld nie, maar hulle sou hierdie vreemde stelsel vat en aanpas by hulle nasionale karakter. Dan is daar ook die media wat gebruik is om hierdie Afrikaner nationalisme te bevorder, deur gebruik te maak van die verspreiding van Afrikaner nationalisme. Nuwe ontleikende gedrukte media in Afrikaans is daar gestel. Die Broederbondlede het nationalistische courante begin. Die Burgerkoerant, wat vandag nog in die Kaap uitgegee word, is deur D.F. Malan begin, wat dan ook die eerste redakteur was. Die Transvaler Koerant, wat weggeval het, wat later deur die Beeld vervang is. En dan ook Afrikaner nationaliste het gebou aan 'n denkbeeldige gemeenskap. Onthou hierdie gevoel van saamwees, hierdie gevoel van ek behoort aan 'n groter gemeenskap, wou hulle begin het. Nou die denkbeeldige gemeenskap van Afrikaners het Afrikaners voorgestel as helde, as 'n homogene nasie met 'n helde verlede, 'n morele plig en 'n plek tussen ander nasies. Idees is deur die gedrukte media versprei, die nasionale Christentydskrif Koers inspan, boeke is gepubliseer deur die Burgerboekhandel uitgewery. Die Huisgenoot is ook gestig, en hierdie is 'n uittreksel uit die Huisgenootheid. 'N Vreemde kultuur word beskerm deur vestings en forte. Met elke nuwe aflewering oor die see word duisende goedkoop Engelse boeke versprei. Ons grootste dagblaaie, die teaters, die skoolstelsel, die taal van ons howe, die winkels met hul modes, die meubels in ons huise is bastions en agente van 'n vreemde kultuur wat die reg eis om die wêreld te oorrompel. Hulle praat dan nou ook hierso van die Engelse taal en die Engelse kultuur, en die Huisgenoot is daar gestel om die Afrikaanse taal en kultuur te bevorder. Dit was ook dan nou 'n eksklusiewe soort nasionalisme en het slegs die Afrikaners beskou as deel van hierdie nasie of volk. Dit is ontwerp om ekonomiese en politieke mag in die hande van Afrikaners te hou, en om swart mense uit te sluit van alle aspekte van die lewe in Suid-Afrika. En hierdie Afrikaner nasionalisme, soos wat ek ook al reeds in die vorige les genoem het, het dan nou later daartoe bygedra dat apartheid in Suid-Afrika ingestel is. Hoe het Afrikaner leiers die idee van 'n volk gebruik om Afrikaner nasionalisme te bevorder? Nou, baie van die volksidee se grondslag was idees van Abraham Kuyper. Nou, Abraham Kuyper was 'n Nederlandse politikus, 'n joernalis en staatsman en teoloog. Hy het geglo in Godse gesag oor afsonderlike sfere van die skepping. Die sfere moes bewaar en beskerm word teen idees soos die Franse revolusie se gelykheid, vryheid en broederskap. Dit het, sy idees het bygedra daartoe dat die groter gesag in die hande van slegs 'n klompie mense moes gewees het, nie in die hande van die groter meerderheid soos wat die Franse revolusie gesê het nie. Nou volgens hom het hierdie idees God se gesag Dan kom ons ook by die definisie van 'n volk. Nou Paul Kreer, wat die president van die Transvaalse Republiek was, ook die stigterslid van die Nederduits Gereformeerde Kerk was, het na die geskiedenis van die Afrikaner in Suid-Afrika as 'n heilige geskiedenis verwys, met die volk as die uitverkore volk.
Die groot trek is gezien als die uittog of die exodus uit die Britse bewind naar die beloofde land van die Boerenrepublieke toe. En dit het Kuipers idees gebruik. Dan was het ook een godgeseende nasie volgens hulle. Nou, Afrikaner theoloog het later Kuipers idees gebruik as rechtvaardiging vir Afrikaners se weiering om die deel te wees van een Brits ontwerp te Suid-Afrika. En hulle wou nie saam met ander etnische groepe as een minderheid die bestaan nie en het God nee, excuse. Hulle wou nie saam met ander etnische groepe as een minderheid bestaan nie en het God en het nasies geskep met die goddelike reg om as afsonderlike entiteite te bestaan. Dan kyk ons ook net vinnig na die definisie van 'n volk. Afrikaner nationalisme het volk gedefinieer as wit Suid-Afrikaanse Afrikaners en het die reg op grondgebied in Suid-Afrika gehad. Swart mense is beskou as ander nasies wat op hul eie stam grondgebied moes geblei het. Nou, dit het bygedra tot die verhouding tussen volk of van volk tot klas en ras. Afrikaners het 'n goddelike reg gehad op 'n eksklusiewe volk, net wit Afrikaanssprekendes is as wettige burgers beskou en die implikasies hiervan was gewees dat daar 'n klas en rasse kwessies ontstaan het, ook in die onderwys, in die arbeid en godsdienst in Suid-Afrika. Nou, ons gaan min of meer net tot hier vandag. In die volgende les sal ons praat meer oor hoe hierdie klas en rasse kwessies, die onderwys, arbeid en godsdienst geraak is deur die Afrikaner nationalisme.